Hi Grade 10s. Today we are doing some revision. Vandag is byvoeglike naamwoorde, English adjectives. So eerste, wat is 'n byvoeglike naamwoord? Die byvoeglike naamwoord beskryf 'n selfstandige naamwoord. Dit sê hoe iets lyk, voel, smaak, klink of is. Ons kry twee verskillende tipes, attributief en predikatief. Attributief staan voor die selfstandige naamwoord. Byvoorbeeld, die groot hond blaf. Predikatief staan na die selfstandige naamwoord. Byvoorbeeld, die hond is groot. So attributief, sien jy, groot hond. Predikatief, hond is groot. Volgende kry ons intensiewe forme. Daar is nie 'n ekwivalent in Engels nie. So eerstens, wat is intensiewe forme? Intensiewe forme is vasgeskryf en beklemtoon die byvoeglike naamwoord. Hulle maak die beskrywing sterker en meer kragtig. Dink aan die Engelse woord intensify, intensief, maak iets groter en meer, maak baie daarvan. So hoe werk dit? As ons het baie warm, vuurwarm, baie groen, grasgroen, baie oud, stokoud. En onthou, hierdie intensiewe forme is een ding, so dit word as een woord geskryf. Volgende het ons trappe van vergelyking. Dis dieselfde as die Engels degrees of comparison, and same as in English we have three. Die eerste een, die stellende trap. Dit beskryf een ding sonder enige vergelyking. Byvoorbeeld, die huis is mooi of die hond is groot. Volgende het ons die vergrotende trap. Dit vergelyk twee dinge. Byvoorbeeld, hierdie huis is mooier of die olifant is groter. Dan het ons die oortreffende trap. Dit is die beste of meeste van iets, van almal. Gewoonlik is dit twee of meer dinge wat vergelyk word. Byvoorbeeld, dit is die mooiste huis of hy is die grootste. Dan het ons vergelykings, Engels similes, en dit is wanneer ons iets vergelyk met 'n bekende beeld of om iets duideliker te beskryf. So ons gebruik iets waarvan ons weet hoe iets is. We use something we know the attribute of. So byvoorbeeld, jy weet 'n skilpad is stadig. So ons sê so stadig soos 'n skilpad. So in gedigte kan ons wel 'n bietjie meer vryheid hê, maar vergelykings het gewoonlik iets spesifieks waarmee ons dit vergelyk. So indien jy hierdie nie weet nie, moet jy dit gaan leer. So stadig soos 'n skilpad, so glad soos seep, so wit soos sneeu, so dapper soos 'n leeu. Dapper is brave. So lig soos 'n veer, so blind soos 'n mol, so mak soos 'n lam, so koel soos 'n komkommer, so arm soos 'n kerkmuis, so honger soos 'n wolf en so lelik soos die nag. Then we had this activity we did in class. So die eerste een, skryf die korrekte vorm van die byvoeglike naamwoord tussen hakkies neer. Hy is 'n goed speler. Ek swem in die koud water. Die doof man kan nie hoor nie. Sy het 'n breek hart. Sy is 'n pragtig meisie. Nommer 2 gee die intensiewe vorm van die volgende woorde: groen, fris, rooi, oud, bang, beroemd, soet, glad, vinnig, vet, maar, mooi, klein, droog, koud, warm, lelik, donker, duur, arm, ryk en goedkoop. So as jy hierdie video doen vir hersiening, kan jy hierso pause en jy kan kyk of jy die goed reg kry voordat jy na die antwoorde gaan kyk. Nommer 3, gee die vergrotende en oortreffende trappe van die volgende: goed, mooi, groot, baie, oud, jonk, lank, maar, sag en opgewonde. Dan nommer 4, voltooi die vergelykings: so glad soos, so oud soos, so blind soos, so wit soos, so lig soos, so mak soos, so koel soos, so arm soos, so dapper soos, so honger soos en so lelik soos. Okay, dan het ons die antwoorde. Hy is 'n goeie speler. Ek swem in die koue water. Die dowe man kan nie hoor nie. Sy het 'n gebroke hart. Sy is 'n pragtige meisie. Dan ons intensiewe forme: grasgroen, perd fris, bloedrooi, stok oud, doodbang, wêreldberoemd, stroop soet, seep glad, blitsvinnig, spekvet, brandmaar, popmooi, piep klein, kurkdroog, yskoud, vuurwarm, skreeulelik, pikdonker, peperduur, brandarm, skatryk en spotgoedkoop. Dan ons trappe van vergelyking: goed, beter, beste, mooi, mooier, mooiste, groot, groter, grootste. Maak seker daai groter is net een o. Baie, meer, meeste, oud, ouer, oudste, jonk, jonger, jongste. Maak seker ook daai jonkste kry weer 'n k. Selfde met lank, lank, langer, langste. Baie van julle het vir my in julle boeke geskryf langste met 'n g. Hy kry weer 'n k. Maar, maarder, maarste, sag, sagter, sagste, opgewonde, meer opgewonde, mees opgewonde. So selfde soos met Engels, wanneer die woord baie groot word, sê ons more and most. Ons doen dieselfde in Afrikaans, meer en mees. Okay, dan ons vergelykings: so glad soos seep, so oud soos die berge, so blind soos 'n mol, so wit soos sneeu, so lig soos 'n veer, so mak soos 'n lam, so koel soos 'n komkommer, so arm soos 'n kerkmuis, so dapper soos 'n leeu, so honger soos 'n wolf en so lelik soos die nag. Thank you all for watching. Please feel free to use this video when you are revising for your exam.